Baie welkom aan jou wat ingeskakel is op hierdie uitsending. Mag jy die Heilige Gees se leiding reg deur hierdie geleentheid ervaar en so uitkom by dit wat vir jou bedoel is. Daarom wil ek jou uitnooi. Gee in hierdie geleentheid aan die Heilige Gees vrye teels om jou te lei soos hy graag wil. Maar kom ons raak eers saam stil. Wil jy moet stil raak in jou gedagte wereld, skakel so bietjie af in jou gedagtes en word net lekker stil voor die Here God van die heelal. Here, in een van ons teksgedeeltes in hierdie geleentheid, Hebreërs 11 vers 7, staan hierdie woorde: omdat Noag geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam, toe hy gewaarsku is oor dinge wat nog nie gesien kon word nie. Daarom het hy die ark gebou om sy huisgesin te red. Here, Noag het geloof in die onsienlike gehad. Noag het u volkome op u woord gevat, u volkome vertrou, en so uiteindelik homself en ook sy huisgesin gered. Ons kom nou as huisgesinne saam en ons pleit by u vir hierdie geloof van Noag, geloof in die onsienlike. Ons aanbid u as die enigste ware, lewende, drie-enige God van die heelal. God as Vader, Seun en Heilige Gees, ons enigste Here. Amen. God die Vader, God die Seun Jesus Christus, God die Heilige Gees, groet jou en seën jou met sy onbeskryflike groot genade en vrede. Dis vir jou bedoel. Die tema waaroor ek in hierdie geleentheid praat is om gehoorsaam aan God te wees, al kan ons nie die toekoms sien nie. Gehoorsaam aan God, al kan ons die toekoms nie sien nie. En dit handel oor die ou bekende verhaal van Noag en die ark, wat vir ons prachtig uiteengesit word in die oorspronklike teks Genesis 6 tot by Genesis 8. Maar ek wil dit graag in hierdie geleentheid, wil ek hierdie ou bekende verhaal so bietjie belig vanuit drie skrifgedeeltes in die Nuwe Testament. Daardie drie skrifgedeeltes is Hebreërs 11 vers 7, 2 Petrus 2 vers 5 en 1 Petrus 3 vers 20 en 21. Al drie hierdie teksgedeeltes in die 83 vertaling van die Bybel. Kom, ons lees hierdie drie gedeeltes saam. Hebreërs 11 vers 7. Omdat Noag geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam, toe hy gewaarsku is oor dinge wat nog nie gesien kon word nie. Daarom het hy die ark gebou om sy huisgesin te red. Sy geloof was 'n veroordeling van die wêreld, maar dit het hom erfgenaam gemaak van die vryspraak wat deur die geloof kom. Ons tweede teksgedeelte, 2 Petrus 2 vers 5. Hy het ook die wêreld van die oudtyd nie gespaar nie, maar die sondvloed oor die wêreld van goddelose mense gebring. Net vir Noag, wat die wil van God verkondig het, en sewe ander mense het hy gered. En dan ons derde teksgedeelte, skrifgedeelte, ons laaste gedeelte, 1 Petrus 3, vers 20 en 21. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het, toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het, in die tyd
toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. Dit dui op die doop waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete. En dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Nou ja, Noag en die ark is seer sekerlik een van die oudste en die bekendste verhale in die Bybel. En soos ek net nou gesê het, in hierdie geleentheid wil ek graag hierdie ou bekende verhaal so bietjie kom belig vanuit 3 skrifgedeeltes in die Nuwe Testament. Die 3 gedeeltes wat ons sopas saam gelees het. Nou die eerste gedeelte, Hebreërs 11 vers 7, praat oor Noag, die gehoorsame geloofsheld. En dit is ook die vers wat ek aan die begin aangehaal het in die gebed, die woorde wat sê, omdat Noag geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam, toe hy gewaarsku is oor dinge wat nog nie gesien kon word nie. Daarom het hy die ark gebou en sy huis om sy huisgesin te red. Sy geloof was 'n veroordeling van die wêreld, maar dit het hom erfgenaam gemaak van die vryspraak wat deur geloof kom. Let op hierdie woorde, nê? Omdat Noag geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam. En dan hierdie laaste woorde, sy geloof was 'n veroordeling van die wêreld, maar dit het hom erfgenaam gemaak van die vryspraak wat deur die geloof kom. Nou die Here vra hier van Noag om te reageer op iets wat hy nog glad nie kon sien nie. Geloof in die onsigbare, met ander woorde. Dit is ware opregte geloof. Noag was gehoorsaam, al kon hy nog absoluut niks sien in die toekoms nie. Die harde werklikheid is, net soos Noag van ouds, weet jy en ek ook. Want God het ons as sy kinders se oë deur sy gees oopgemaak. Ja, sodat jy en ek partykeer ook stukkies van die onsigbare kan sien. Partykeer is dit ver uit mekaar uit. Ander tye so dof dat ons dit amper nie kan sien nie. Maar ten spyte daarvan weet ons, want ons glo in die enigste ware God van die groot heelal. Noag het dit verstaan. En daarom was Noag se lewe gekenmerk deur eerbiedigheid, gehoorsaamheid, sê die Hebreërs skrywer. Selfs die tye wat hy niks kon sien en niks verstaan het nie, het Noag met sy diep gewortelde respek vir God net eenvoudig onvoorwaardelik gehoorsaam, sonder enige kompromie. Ja, al verstaan ek ook partykeer glad nie waarheen God met my in my lewe op pad is nie, doen ek wat hy van my vra, want hy is my God, net soos wat hy Noag van ouds se God was. En daarom is dit vir my baie kosbaar om vir jou ook in hierdie geleentheid te kan sê, wat my en my huis aanbetref, ons sal die Here dien. Hy is ons enigste God. Met ons tema in NG Doringkruin vir hierdie kwartaal in gedagte, wie is jou reisgenote? Wie vat jy saam op jou geloofsreis in beweging vir Jesus Christus? Is dit verskriklik belangrik dat ons dit ook saam met Noag en saam met Joshua kan bely, wat my en my huisgesin betref. Ons dien die Here. Die Here is ons God. Wat 'n kosbare voorreg
om dit te kan bely. Die tweede teks in die Nuwe Testament waarby ons vanoggend stilstaan, 2 Petrus 2 vers 5, praat van Noag se verlossing, wat nie net sy eie lewe raak nie. 2 Petrus 2 vers 5 sê, hy het ook die wêreld van die ou tyd nie gespaar nie, maar die sondvloed oor die wêreld van goddelose mense gebring. Net vir Noag, wat die wil van God verkondig het, en 7 ander mense het hy gered. Ja, Noag het God gehoorsaam. Maar Noag was nie alleen op hierdie geloofspad nie. Noag het uiteindelik sy hele gesin saam met hom geneem. Op die ou end word Noag se hele gesin gered. En weet jy, omdat Noag die keuse vir Jesus in sy lewe gemaak het. Daardie keuse wat Noag vir Jesus gemaak het, Noag as gesinshoof, het afgegee, het oorgespoel op die res van sy gesin. En daarom moet al ons gesinshoofde opnuut besef hoe belangrik dit is dat jy 'n keuse vir Jesus in jou lewe sal maak. Want dit het 'n impak op die hele res van jou gesin. Noag se hele gesin was deel van God se plan. En dit is juis waaraan die doop jou en my ook herinner. God se verbond wat hy met ons sluit met die doop, sluit nie net enkelinge in nie. Nee, as ons tot geloof in die Here kom, raak dit uiteindelik ook ons hele gesin. So is al die ander 7 lede van Noag se gesin gered saam met hom. En as God na afloop van die sondvloed 'n verbond sluit, dan sluit hy daai verbond nie net met Noag alleen nie, maar hy sluit daardie verbond met Noag en sy hele huisgesin, wat vir jou en vir my hier in 2024 insluit. God het daai selfe verbond ook met jou en my, met ons en ons huisgesinne kom sluit. Vandag nog steeds in 2024 werk God nie net met jou alleen nie. Jou hele gesin is vir God baie belangrik. God wil juis deur jou as gesinshoof die res van jou gesinslede bereik. Jy is in daai wonderlike posisie om deur God gebruik te word wat betref jou eie gesin. Daarom is dit so belangrik hoe jy teenoor jou gesinslede optree, hoe jy met hulle praat, hoe jy elke lid van jou gesin hanteer. Jy sien jou huis, daardie gesin wat God in genade aan jou geskenk het, kan ons sê is die teelaarde van God se verbond. Daar in jou huisgesin, die heel eerste ruimte waar binne God jou en my geplaas het, daar kry jy en ek die eerste geleentheid om God se verbond wat hy met ons gesluit het, prakties uit te leef teenoor mekaar, teenoor elke lid van jou gesin. En daarom moet jy met dieselfde eerbiedige gehoorsaamheid wat ons by Noag sien, moet jy ook teenoor God optree, binne jou huis, binne jou gesin, teenoor al jou gesinslede, sodat dit ook kan uitvloei vanuit jou gesin na buite jou gesin, die res van die samelewing en die wêreld in. Die derde en laaste skrifgedeelte in die Nuwe Testament waarby ons stil staan in hierdie geleentheid en wat ons saam gelees het, 1 Petrus 3 vers 20 en 21, druk dit op ons hart dat Noag se verhaal vir jou en vir my ook iets
oor die doop kom leer. Vers 21, 1 Petrus 3 vers 21 is eintlik nogal 'n skokkende vers. In die sin dat Petrus hier skrywe oor die mense wat onder die oordeel van God staan. 1 Petrus 3 vers 20 en 21 sê, dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het, toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het, in die tyd toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. Nou dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete, en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Hoor weer vir vers 21, dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete, en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. So by die eerste aanhoor van vers 21 wil dit so klink asof jy en ek deur die doop gered word. En jy en ek weet mos nou, dis nie die doop wat ons red nie. Alleen ons geloof in Jesus Christus kan ons red. So, dis eerder dit waarvan die doop ons vertel wat ons red. En die doop vertel vir ons van die bloed van Jesus Christus, wat aan die kruis gevloei het, vir almal van ons, wat ons skoon was van sonde. Net so seker as wat water 'n mens se liggaam skoon was. En dis hoekom Petrus die doop en die sonvloed hier in dieselfde asem noem. Albei verhale praat van redding, en by albei die verhale, die doop en die sonvloed, is water ter sprake. Maar weet julle, dis nie waar die ooreenkoms tussen die doop en die sonvloed eindig nie. Die water van die sonvloed was gevaarlik, so gevaarlik dat mense in hulle duisende in daardie water omgekom het. En net so sê Petrus nou, dat daar ook iets dreigends sit in die vloed van die doopvond. By die doopvond kom ryk die almagtige God van hemel en aarde in dodelike erns nogal op jou naam na jou toe uit. En nou kan jy kan dit ignoreer, en jy kan lewe asof jy nooit gedoop is. Maar my liewe vriend, dan wil ek vir jou sê, dan doen jy dit op eie risiko. Want in die doop sit ook iets van die oordeel van God. Daarom, wees baie versigtig as jy nie hiermee erns maak nie. Want jy bring dan die oordeel van God oor jouself. As jy nie reageer op hierdie wonderlike groot genade van God. Uiteindelik druk Petrus dit op ons harte, dat jy en ek by ons doop die moontlikheid van 'n nuwe lewe in Jesus Christus ontvang. Net so seker as wat Noag en sy gesin 'n tweede lewe deur die sonvloed ontvang het. En daarom besef opnuut, jou lewe begin eintlik in sekere sin by jou doop. Want daar het jy wat in sonde gebore is, die afwassing van sonde deur Jesus Christus ontvang. En nou, na die doop, lewe ons almal, klein en groot, onder Jesus Christus se uitnodiging
tot 'n nuwe lewe in hom. Ja, 'n lewe van eerbiedige gehoorsaamheid aan hom. Selfs al kan ek nie die toekoms sien wat hy vir my en my gesin beplan nie. Ek wil afsluit met hierdie vraag. Is jou hele huis, is jou hele gesin saam met jou op hierdie geloofsreis in beweging saam met Jesus Christus? Maak seker dat jy jou hele gesin saam met jou neem. Amen. Ek en my huis gehoorsaam aan God, al kan ons nie die toekoms sien nie. Ons gesin saam op ons geloofsreis in beweging saam met Jesus. Ek bid dat jy die liefde van God ons Vader elke dag sal ervaar en die onbeskryflike groot genade van God die Seun Jesus Christus in en deur die alomteenwoordigheid van sy Gees, die Heilige Gees, elke oomblik in jou, by jou, saam met jou. Amen. Op die woord sal lekker arpa, op die woord sal lekker die woord klim, op die woord sal lekker die veer ontstaan, en die leeuwkuil binnen staan. Op die woord sal lekker arpa, op die woord sal lekker die woord klim, op die woord sal lekker die veer ontstaan, en die leeuwkuil binnen staan. Laat die mense lach, laat die mense snou, op die woord sal ek gaan. Dis genoeg vir my. Laat die golwe slaan, laat die storms woed, op die woord sal ek staan. Dis genoeg vir my. Bly gaan en roep